Alice maak weer probleme. Dis weer groettyd vir Anja en Dani is nog steeds op 'n gevaarlike pad. Dis jou Diepe Waters voorskou vir 10 tot 13 November. Hallo almal, dis Jacques en jy kyk nou na TV Praatjies. Kom ons duik dadelik in. Maandag 10 November. Om totsiens te sê is nooit lekker nie. Maandag groet ons weer ongelukkig vir Anja en Jos, want hulle verlaat Boskruin. Hoe voel julle nou oor Jos? Het hy op julle gegroei? Wens julle Anja kon nog langer bly? Ek is seker dis nie die laaste sien van Anja nie. Dani is totaal en al obsessief oor sy vordering. Hoe voel julle oor die Viljoens en val omdat Skalk sy seuns so teen mekaar afspeel? Annelie het daarom haar voet neergesit. Kom ons hoop Dani kry hulp voordat dit te laat is. Alice hou maar aan met haar streke en Maandag konfronteer Henry vir haar. Dinsdag 11 November. OK, ek mag dalk in die minderheid hier wees. Ek hou van Auntie G en sy bring iets anders, maar partykeer doen die aksent dit nie vir my nie. Ek weet sy is van Italië af, maar dit raak partykeer net effens te veel. Maar Dinsdag ontmoet Auntie G 'n vriendelike vreemdeling. Iets sê vir my die vreemdeling is dalk Alice. Dani en Annelie het 'n goeie broer en suster verhouding. Hulle is altyd daar vir mekaar, maar die week hou hy haar op 'n distansie af. Arno maak Carla se dag deur 'n voorstel te maak wat haar hart sag maak. Woensdag 12 November. Dani sukkel om by te bly met sy oefeninge. Hy oordoen dit en dit gaan nie goed eindig nie. Alice maak seker dat sy haarself by Auntie G inwurm. Waarmee is sy besig? Dit lyk my die witbroodfase is verby vir Arno en Carla. Hulle gewoontes begin aan hulle verhouding knaag. Donderdag 13 November. Alice se teenwoordigheid in Boskruin veroorsaak probleme. Daar is spanning tussen Arno en Carla. Dink julle nie dalk dat hulle te vinnig getrou het nie? Hulle het albei vir 'n ruk lank nie mekaar gesien nie en beide van hulle is nie meer dieselfde mense wat hulle was toe hulle uitmekaar uit is nie. Dinge lyk ook nie goed vir Dani nie, want hy raak bekommerd oor hoe sy bloeddruk styg na sy intense oefeningssessie.